Seën jou kinders. Markus 10 vers 16 sê, hy neem hulle toe in sy arms en seën hulle terwyl hy sy hande op hulle lê. Dis belangrik dat ons kinders ons seën beleef, ons onvoorwaardelike goedkeuring en guns. Dit dra vir hulle baie gewig. Kinders beleef ons seën in hulle gewone omgang met ons, maar ons kan hulle ook meer formeel seën as ons saam bid of hulle geluk wens. Volgens die Bybel behels 'n seën die volgende: fisieke aanraking, 'n hand op die hoof. As jy egter doodgewoon jou kinders optel, druk of met hulle stoei, seën dit hulle ook. Woorde van hoë waarde. 'n Seëngebed noem 'n persoon se waarde en sterkpunte. Vertel hulle egter ook daagliks wat jy van hulle waardeer. 'n Hoopvolle toekoms. 'n Seëngebed dra ons vaste hoop in Christus oor. Verseker jou kinders egter dikwels dat hulle dit gaan maak en gelukkig sal wees. En 'n gebed. Ja, lê jou hand op jou kinders en bid God se seën oor hulle af, terwyl jy in elk geval daagliks vir hulle intree. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons van U seën verseker. Dit gee ons die krag om te lewe. Laat ons ons kinders gedurig van ons waardering en goedkeuring verseker. Dis tragies as kinders sonder die goedkeuring van hulle pa of ma moet groot word. Hulle soek die res van hulle lewe daarna. Amen. Die Here seën jou.